Julle eendag lank, lank gelede, toe die goggas nog weggekruip het in die plaashuis, te bang om iewers heen te gaan, want daar is allerlei dinge en geluide wat hulle hoor, net as dit donker word, kruip hulle uit. En daar was 'n verjaarsdag op die plaas, Tant Miem se verjaarsdag. En sy het ballonne gehad met helium in. Weet julle wat doen helium? Ja, dit laat die ballon opstyg. Dit laat hom opstyg. En aan daai ballon se toutjie het 'n spinnekop en 'n mot en 'n muur gaan opklim. En toe kom daar 'n wind en waai die venster oop. Woef, ruk die ballon los van die ander af, op, uit by die voordeur. Woe! Daar gaan hulle. Op en op in die lug. Spinnekop is, ons gaan almal doodgaan! Die mot is soos, nee man, ons het al hier gevlieg. En die muur is soos, staan net terug, ek sal ons beskerm, staan terug, ek sal hom kry. En daai drie se oogies rek so groot, toe hulle sien, net daaronder is 'n bol wol met potjies. Dis 'n massiewe bol wol, maar die wind waai links en die wol gaan regs. Hoe doen daai wol dik? Dit, wat dink julle is dit? 'n Skaap. 'n Skaap. En die mot is soos, ja, wag, laat ek net kyk. Hy haal 'n boek uit. In daai boek is al die diere van die wêreld. Dis 'n slimmel daai. Hy gaan 'n skaap, julle net en verder, sê daai spinnekop. Wow! 'n Ding is besig om te verdrink onder die grond. Die grond lyk nat. En hulle koekeloer af, daar's modder wat spat. Piesangskille wat trek en 'n ding. 'n Ding wat snork terwyl hy wakker is. Wie snork terwyl hy wakker is? Slaap hy oop oë en beweeg? Varkies. Die mot kyk in sy boek. Varkies. Dit is waar bacon vandaan kom. Spek. Julle, hulle is daaroor. O my genigtig. Daar hardloop 'n dier met 'n massiewe kuif Koei. en sulke lang hare op haar nek af. Maar sy skud daai kop, julle, en dit is asof tyd stil staan. Hulle al drie is soos, wow. Perd. 'n Perd. Julle is reg, daar's 'n perd. En langs die perd is 'n ander perd, maar 'n vreemde perd. 'n Donkie. Donkie. 'n Donkie. Hulle kyk deur en dink, my genigtig. Ons het by die wol gesien, ons het gesien hoe verdrink 'n dier in die grond. Ons het 'n baie mooi lang haar perd gesien en langs dit 'n vreemde donkie. En die volgende oomblik is daai ballon besig om in die woud in te waai. Daar hang 'n ding onderste bo in 'n boom. Onderste bo. Vlerke oop. En die motte soos, ah, Batman! Wat is dit? Ja, wat? 'n Vlermuis. Maar daarom is 'n dag, die son skyn nog. Hulle bly stil, want as daai vlermuis eers gaan uitkom, is dit klaar praat met hulle. En hulle probeer iewers heen gaan. Probeer hulle die ballon blaas, maar dink julle dit help? Nee. Glad nie. Hulle gaan tussen die takke in. En die volgende oomblik is daar 'n verskriklike stadige dier met sulke lang naels wat hang aan 'n tak. En hy sê, hallo. Vlermuis. Slof. 'n Slof is 'n lui dier, nê? Ja. Daar hang hy. Hulle wou waai. Hulle het gewaai, maar die slot het nie teruggewaai nie. Hulle was al verby, toe kom sy hand eers los van die tak af en sê, wow. Toe kom hy agter, hy het twee hande nie meer op die tak nie, so toe hang hy onderste bo. Ek's 'n vlermuis. Maar daar gaan hierdie goggas, julle, net 'n bietjie verder aan. Is daar 'n tak wat beweeg met sulke ronde kurwes. Om 'n tak en hy koekeloer vir hulle in die slang kyk. En toe spring daar 'n Stert op die slang. Met 'n lyfie aan die stert vas, Op. met twee akkertjies Op. op sy kop. Pak! En dan hardloop die stert weg. Op. Nee, en gaan binne in 'n gat in die boom in. Ja. 'n Eekoring, hulle is soos, "Wow." Daai tak beweeg en die mot kyk eekoringkie slaan die tak, maar o, dis nie 'n slang, dis 'n slang. Wat eet slange? Slang. Eekhoring en muise. So daai eekoring is weg. En hulle gaan verder in hierdie bos en julle, maar daar kom 'n koue wind. Die wind waai hulle laag oor die water en hulle kyk vir die eerste keer, sien hulle water en hulle dink, hierdie grond lyk vreemd. O, daar's 'n boomstomp daar binne in daai water. Daai boomstomp het baie skerp tande. Wat kan dit wees? Krokodil. Julle, daai krokodil maak sy bek oop. Net toe hy sy bek oop maak, toe boem, hulle teen 'n groot ronde klip daar in die rivier. En die groot ronde klip beweeg nie. En toe hulle verby is, kry daai klip 'n kop. Spinnekop is soos, "Ah, die klip het 'n kop. Ah!" En daai klip se kop gaan oop. Massiewe bek. Met net so 'n paar tande. En wat sê die mot se boek? Seekoei. 'n Seekat. Seekoei. 'n Seekoei, julle. Hulle gaan daar op pad na die waterval toe, maar die wind waai hulle op. En toe hulle by die see kom, 'n massiewe groot blou, toe is hulle soos, "Wow. Hierdie is 'n vreemde plek. Kyk, daar swem 'n driehoek." Hulle almal kyk. Dit is 'n driehoek wat daar swem agter die golwe. Ek wonder waartoe gaan die driehoek? Hulle roep, "Driehoek, driehoek, waartoe gaan jy?" Ai. Dit was 'n haai. Hy het daar opgeklim en gesê, "Haai, haai, hulle is soos ooh." Kyk daai tande van hom, dit lyk verskriklik erg. Julle, en toe dit begin antwoord. Net voor dit donker is, toe sien hulle in die vlakwater sterre en hulle soos, "Ah! Dit is waar die sterretjies kom slaap in die dag en in die aand gaan hulle op." Is dit so? Nee. Wat is dit in die water? Seesterre. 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 En ietsie wat nie kan sê meow nie, wat daaronder in die water is. Ook in die see. 'n Seekat, hy kan nie sê meow nie. Maar hy maak ook sy pote op, dan lyk hy soos 'n ster. Julle, in daai spinnekop en die mot en die muur. Hulle ballon se helium is al klaar. En hy gaan land in die water. En hulle het nog so gesit en wonder, ek kan nie swem nie. Toe kom 'n hand en skep hulle op. En raai wie is dit? Woestans. Is boer Stefans wat op sy boot gery het in die see en hy kyk. Hy sê hier is een van Mimsie se ballonne, kyk. Hier's 'n nommer 65 op. Dis my Mimsie se ballon en hy vat daai ballon met sy boot. Hy laai sy boot op sy sleepwa en hy sleep sy sleepwa met sy 4x4 tot by die huis. En toe hy die ballon vir haar gee, toe spring die mot, die muur en die spinnekop af. En het 'n verskriklike storie om te vertel vir al die ander goggas.